gelowig wees. So ek wil jou vandag bietjie met jou gesels oor die werkinge van die Heilige Gees en drie dinge wat ons partykeer nie lekker verstaan miskien oor die Heilige Gees nie, en 3 dinge wat beskikbaar is vir my en jou as gelowiges, wat ons in die boek Handelinge lees, wat totaal skriftuurlik is, en wat my en jou gaan help om in oorwinning te loop. Ek weet nie van jou nie, maar as 'n Christen, as 'n kind van God, wil ek in oorwinning lewe. Ek wil oorwinning hê oor my uitdagings, ek wil oorwinning hê oor my reëse, ek wil oorwinning hê oor my vrese, ek wil oorwinning hê oor my sonde, ek wil oorwinning hê oor my slegte gewoontes, ek wil oorwinning hê oor negatiewe gedagtes, ek wil absoluut in oorwinning wandel. En ek glo, dit is ook God se wil vir my en jou. Dis hoekom hy sê in 2 Korintiërs 2 vers 14, that we praise be to God who always leads us in triumphant victory through Christ Jesus our Lord. Is dit nie mooi nie? Triumphant victory. Nie net victory nie, triumphant victory. Hoe lyk triumphant victory? Ek dink altyd aan 'n Olimpiese atleet, wanneer hulle met hulle medaljes paradeer, en daar's 'n groot gejuig, en almal juig, en hulle het hulle medalje om hulle nek, en hulle is triumphant. Hulle is nie net victorious nie, maar hulle is triumphant. En ek glo, vir my en jou, om in daai oorwinning te lewe, het ons die krag en die persoon van die Heilige Gees in ons lewe nodig. Wanneer ek in Handeling gaan lees, sal ons lees dat partykeer gaan besoek die apostels gemeentes, wat nie tot bekering gekom het, dan vra hulle vir hulle, het julle al gehoor van die Heilige Gees? Of het julle al die Heilige Gees ontvang? En van die gelowiges het vir hulle gesê, ons het nog nie eers gehoor van die Heilige Gees nie. Kan jy dit glo? Miskien sit jy vandag na my en luister en sê, ek verstaan nie die Heilige Gees nie. Ek verstaan nie waarvan julle praat wanneer julle oor die Heilige Gees praat nie. So ek wil vandag bietjie met jou gesels. 3 dinge. Punt nommer 1. Ek en jy moet weer gebore word. Daar's 'n verskil tussen net 'n kerkbywoner wees en 'n wedergebore kerkbywoner wees. Wedergeboorte kom wanneer ek en jy kies om Jesus te volg en ons begin tyd in sy woord spandeer. Dan gebeur daar iets in ons binneste. En wat dit is die inwoning van die Heilige Gees. Die Heilige Gees kom wek my en jou op. Die Bybel sê in Romeine 8 dat dieselfde Gees wat Jesus uit die dood uit opgewek het, nou binne in my en jou kom woon. Maar dit gebeur soos ek en jy woord inkry. So ek en jy raak studente van die woord. Ons begin die woord bestudeer, ons begin die evangelies bestudeer, ons begin die evangelie verkondig, ons bely dit met ons mond, en die Heilige Gees kom, en hy kom wek ons gees op. Jesus sê in Johannes 3, vers 3 van Nikodemus, wat 'n skrifgeleerde was, sê hy, I tell you the truth, unless no one can see the kingdom of God unless he is born again. Romeine 14 vers 17 leer vir ons that the kingdom of God is peace and righteousness and joy in the Holy Spirit. So die Heilige Gees is die inwoning van die Heilige Gees, die persoon van die Heilige Gees, is die koninkrykslewe, die vrede van God, die krag van God, die blydskap van God, die karakter van God. Dis hoekom wanneer ek en jy weer gebore word, ons die vrug van die Gees begin openbaar. So hoe weet ek en jy waar ons weer gebore is? Die vrug van die Gees. Galasiërs 5 vers 22. Skielik het daar iets verander in my en jou lewe. Ons is nou skielik bly, ons is skielik vriendelik, ons is skielik geduldig, ons is skielik nederig, ons is skielik liefdevol, ons het skielik selfbeheersing. Dit is die vrug van die Gees. Dit is die teken dat ek en jy nou gewederbaar is, weer gebore is. Die Heilige Gees woon nou binne in ons, en God se karakter is nou sigbaar in ons lewens. 1 Petrus 1 vers 23 sê dat you are born again
from the incorruptible seed of the word of God. Incorruptible seed beteken onsterflik. Die saad van die woord van God sterf nie. Dit is ewig. En wanneer ek en jy begin God se woord inneem, deur gehoor, deur dit te lees, dan gaan lê dit in ons harte en die Heilige Gees wek dit op. So, jy is dan nou 'n nuwe skepsel. Dit is stap nommer 1, jy is nou 'n wedergebore Christen. Stap nommer 2 in jou wandel met die Here is dan Heilige Gees doping. Heilige Gees doping en wedergeboorte is nie dieselfde ding nie. Eers word jy gewederbaar en dan in die proses van wedergeboorte. Dit kan wees na 'n maand, dit kan wees na 3 maande, dit kan wees na 'n jaar, dit kan wees na 2 jaar. Dit hang alles af eintlik van jou en van jou begeerte en van of jy al daarvan gehoor het. Gebeur daar dan iets anders en ons noem dit Heilige Gees doping. Johannes die Doper verwys na Jesus, hy sê, ek doop julle met water, maar daar's een wat kom na my, wat jou gaan doop met die Heilige Gees en met vuur. Toe die ouens tot bekering kom, in die boek Handelinge, hoofstuk 2, vra hulle vir Petrus, wat moet ons nou doen? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle, met ander woorde, hou op met julle sonde, draai na God toe, laat jou doop vir die vergifnis van jou sonde, met ander woorde om te sê, ek het gesterf, ek is klaar, daar het nuwe geboorte plaasgevind, en dan sê hy, en julle sal ontvang, die gawe van die Heilige Gees. Julle sal ontvang the gift of the Holy Spirit. So, Heilige Gees doping is 'n geskenk van God af. Dis die bekragtiging van God af. En wat is die evidence dat ek en jy dan nou gedoop is met die Heilige Gees? Die evidence dat ek en jy gedoop is met die Heilige Gees, is nou het ons die krag van God. Met ander woorde, nou is die gawes van die Heilige Gees sigbaar in ons lewens. Nou skielik, jy kan self in 1 Korintiërs 12 gaan lees, wat is die gawes van die Heilige Gees? Nou skielik het jy bonatuurlike vermoëns wat jy voorheen nie gehad het nie, om siekes te genees, om in tale te praat, om wonderwerke te verrig, om te profeteer, om vir mense woorde van wysheid te gee, woorde van kennis te gee. Skielik operate jy in 'n bonatuurlike dimensie. En daar's kragtige resultate wanneer jy vir mense bid. Dit is die groot ding, jy word beklee met die krag van God. Onthou Handelinge 4 vers 33 sê, with great grace and great power, the apostles gave witness to the resurrection of Jesus Christ. Dit gee jou die krag om 'n effektiewe getuie te wees vir Jesus Christus. En dit is 'n wonderlike ding. Dit is hoekom dit vir my partykeer hartseer is dat nie meer Christene dit begeer nie. Ek en jy gaan nou praat oor wat moet ek doen om gedoop te word met die Heilige Gees. En een van daai punte is, jy moet dit begeer. Jy moet honger daarna. Jy moet besef, dis iets wat beskikbaar is vir my. Kom ek doen gou 'n evaluasie op my lewe. Het ek die krag van God of het ek nie? Want jy sal weet. Net soos jy sal weet of jy 'n kind van God is of nie. Met wedergeboorte kom getuig die Heilige Gees binne in jou dat jy 'n kind van God is. Romeine 8 weer eens sê dat die Heilige Gees getuig dat ek en jy kinders van God is. Soos ek vandag vir jou vra, is jy 'n kind van God? En jy kan nie vir my sê nie, jy sê ek weet nie, ek is nie seker nie. Dan beteken dat jy is nog nie weergebore nie. En dan gaan my advies aan jou wees, spandeer tyd in God se woord, spandeer tyd in die Nuwe Testament, spandeer tyd in die boek Romeine, en kry daai sekerheid, kry daai saligheid, en laat toe dat die Heilige Gees binne in jou kom woon. Onthou toe Maria swanger geword het, met Jesus, het 'n engel oor haar geprofeteer, maar sy moes toestemming gee. Sy het gesê, laat dit wees volgens u woord, Here. So, ek en jy op dieselfde manier, kan die Heilige Gees verstaan, sê nee dankie, ek wil niks hiermee uit te waai nie, of ons kan sê, Here, u is welkom in my lewe. Kom, o Skepper Gees, u is welkom in my lewe. Goed, so ons het gepraat oor wedergeboorte, ons het gepraat oor Heilige Gees doping.
Nou is daar nog iets wat soms gebeur, of wat gereeld behoort te gebeur, en dit is die invulling van die Heilige Gees. Die Heilige Gees woon nou reeds in jou, dis 'n wedergeboorte, hy is reeds op jou, dit is doping met die Heilige Gees, maar hy wil ook van binne af uitvloei uit jou uit. En dit noem ons invulling van die Heilige Gees. Wat dit is 'n nuwe impartasie. Dit is gewoonlik wanneer jy in 'n nuwe seisoen van jou lewe ingaan, wat die Here iets nuuts in jou lewe kom doen, en jou met 'n nuwe vermoë, 'n nuwe ability, 'n nuwe gawe kom bekragtig. En dit is ook 'n wonderlike ervaring, dis 'n kragtige ervaring. Dis 'n invulling van die Heilige Gees is kragtig. En partykeer kom vul hy my en jou net met nuwe krag. Wanneer jy lees in Handelinge, en ek bemoedig jy om self 'n studie daarvan te gaan doen, sal jy lees dat die disippels gedoop is met die Heilige Gees, en toe is daar 3 of 4 keer wat daar genoem was, wat hulle by mekaar was, besig was om die Here te aanbid, wat hulle gevul was weer met die Heilige Gees. So daar's 'n invulling wat weer plaasvind. In my persoonlike lewe kan ek getuig daarvan. Soos ek 'n nuwe seisoene ingegaan het, was daar oomblikke in my lewe wat ek invullings van die Heilige Gees gehad het, wat nuwe gawes, nuwe vermoëns losgemaak het in my lewe, wat die profeties losgemaak het in my lewe, wat wonderwerke losgemaak het in my lewe, en partykeer wat my net kon versterk het nadat ek moeg of uitgeput was. Dit is hoekom hy sê in Handelinge 3, en miskien moet ek dit vir jou lees omdat het so mooi is, sê hy, repent and turn to God so that your sins may be wiped out, that times of refreshing may come from the Lord. Met ander woorde, die invulling van die Heilige Gees is daai times of refreshing. Dis oomblikke waar daar net 'n refreshing is, waar daar net 'n vars uitstorting, 'n invulling van sy wonderlike, kosbare, kragtige Heilige Gees is. En dit sit my en jou eenkant. It sets us apart. It makes us look different, sound different, act different, think different, speak different than the world. Dit is wonderlik, wonderlik, wonderlik. En dit is God se wil vir sy kerk, dat ons gevul en gedoop sal wees met sy Heilige Gees, sodat ons effektief mense vir hom kan wen. Sodat dit nie net talk is nie. Onthou Paulus sê, the kingdom of God is not just talk, but power. Dit is 'n koninkryk van krag, nie net woorde nie. So, ons is in Pinkstertyd. Jy het 'n week voor Pinkstersondag. Hierdie week nooi ek jou uit om regtig die Here se aangesig te soek. As jy moet vas man, vas bietjie. Jy weet, soek die Here, spandeer tyd in sy woord, spandeer tyd in aanbidding. Lê op jou bed en sê, Here, hier is ek. Kom Heilige Gees, U is welkom in my liggaam. Hierdie liggaam is tempel vir U. U is welkom om te kom en te doen net wat U wil in my lewe. I surrender my life, I surrender my will. Onthou wanneer ek vir jou hierdie dinge sê, Heilige Gees doping, selfs in die Ou Testament, wanneer die Heilige Gees oor mense gekom het hulle totaal verander. Selfs Saul, toe die Heilige Gees oor hom kom, het hy saam met die profete geprofeteer. Hy was iemand heeltemal anders. Dis 'n kragtige ding wat met my en jou gebeur, wanneer die Gees van die Here op ons kom. En wat 'n profetiese tyd, wat 'n wonderlike tyd. Ons is reeds afgesonder, eenkant gesit, net soos die apostels in die ou dae, toe die Here vir hulle gesê het, gaan wag vir my in die boefretrek. Gaan wag vir my in Jerusalem. Toe vergader hulle in 'n boefretrek. Toe gaan isoleer hulle self. Ek en jy is nou geïsoleer en gereed man vir die Here om net te kom en sy krag oor ons uit te stort. En my vraag is, wil jy dit hê? Begeer jy dit? Is dit 'n begeerte van jou hart? So, wat moet ek en jy doen om gedoop te word met die Heilige Gees? Wanneer ek sê, moet ek en jy doen, sê ek dit ligtelik, want hier is nie 'n stel reëls nie. Hier is nie 'n set of laws nie. Om die wette te onthou gaan nie
jou Heilige Gees dooping gee nie, om jou oë op Jesus te sit. To focus on Jesus is what will get you baptized with the Holy Spirit. So, 5 goedjies. Nommer 1, jy moet weergebore wees. Jy gaan nie gedoop word met die Heilige Gees as jy nie weergebore is nie. So, is jy weergebore? Is die vrug van die Gees sigbaar in jou lewe? Weet jy dat die Heilige Gees reeds in jou woon? Weet jy dat jy 'n kind van God is? Indien ja, is jy gereed vir Heilige Gees doping. Nommer 2, dit moet 'n begeerte wees. Dit moet 'n desire in jou hart wees. Eintlik is dit die Heilige Gees binne in jou, wat in jou woon, wat uitroep diep, wat uitroep na diep, wat sê Abba, en wat vra daarvoor, wat sê Here, we're ready for this. Dit moet 'n begeerte wees in jou hart. Punt nommer 3, aanvaar dat dit Jesus is wat die doper van die Heilige Gees is, en vra hom. Is dit nie eenvoudig nie? Sit en vra vir die Here Jesus, Here, U is die doper van die Heilige Gees. Sal U my kom doop met Heilige Gees en met vuur? En moenie haastig wees nie. Dis punt nommer 4, ontspan. Baie keer wanneer ons dienste hou wat ons vir mense wil bid vir Heilige Gees doping, en mense kom uit daarvoor, of ek is op ergens weer om te bedien, iemand sê bid vir my, ek soek doping met die Heilige Gees, dan is, jy weet, hulle, dis as hulle nie kan stil staan nie, hulle is so excited, hulle is so opgewonde, of hulle blabber, of hulle, kom Here, ja, dankie Here, kom Here, dan sê ek vir hulle, ontspan, relax, heeltemal. Want die woord sê in Jesaja 26 vers 3, that you will keep in perfect peace him whose eyes are fixed on you, because he trusts you. Moenie bang wees nie, moenie bekommerd wees nie, moenie bang wees die Here gaan 'n spektakel van jou maak nie, moenie bang wees jy gaan 'n ander gees ontvang as die Heilige Gees nie. Wees net die wessel, wees net die tempel, wees net die gebou waarin die Heilige Gees kan kom woon. Sê net, Here, hier is my lewe. I surrender my life, I surrender my will. Dis punt nommer 5, oorgawe. Surrender. Give it over. Sê, Here, van hierdie dag af is my toekoms in die hande. My lewe is in die hande. My finansies in die hande. My verhoudings is in die hande. Alles is in die hande. Ek gee oor en ek laat toe dat U wil vir my lewe geskied, wat insluit doping met die Heilige Gees. Romeine 12 vers 1, so bekende skrifgedeelte, en het voel vir my asof ons in hierdie tyd so baie hierdie skrifgedeelte aanhaal. Hy praat van being a living sacrifice. Hy sê, therefore I urge you brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifices, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. Dan sê, do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what is God's will, what is His good and perfect will. Wat ek wil uitlig is, hy sê, bring jou liggaam as 'n offer na die Here toe. Wat gebeur met 'n offer? 'n Offer word verbrand deur vuur. Hy sê, bring jou liggaam na die Here toe, en sê, Here, laat U vuur, die vuur van die Heilige Gees, wat my nie gaan doodmaak nie, my nie gaan verbrand nie, maar wat my gaan kom reinig. Laat U vuur val op my lewe. Ek verwelkom dit. Weereens, glad nie iets om voor bang te wees nie. Die belangrike ding dan verder is, wees voorbereid daarvoor dat jou lewe radikaal gaan verander daarna. Ek wil vir jou sê, nadat ek gedoop is met die Heilige Gees, het my lewe radikaal verander. Radikaal. Heeltemal. En weet julle wat? Ek kan nie meer tevrede wees nie. Maar jy moet op 'n plek wees wat jy dit toelaat. Wat jy sê, Here, U wil. Ek weet U wil is beter as my eie. En dan laastens, hê 'n dors daarvoor. Johannes 7 vers 37 en 38 sê die Here Jesus dit so mooi. Hulle is by 'n fees en op die laaste dag van die fees, vers 37, sê Jesus, on the last and greatest day of the feast, Jesus stood up and said in a loud voice,
If anyone is thirsty, let him come to me and drink. Whoever believes in me, as Scripture has said, streams of living water will flow from within him. By this he meant the Spirit, whom those who believed in him later would receive. Up to that time, the Spirit had not been given because Jesus had not yet been glorified. So, laaste punt. Hoe ontvang ek en jy die Heilige Gees? Hê 'n dors, hê 'n begeerte na sy teenwoordigheid. Dawid sê dit mooi in Psalm 42, hy sê, soos 'n bok, soos 'n hertsbok smag na water, smag my siel na U, o Heer. As a deer pants for water, my soul thirsts for the living God. Ek bid vir jou vanaand, ek wil vir jou bid. Vader, dankie, dat elkeen wat hierdie video kyk, elkeen wat soekend is na U Heilige Gees, na U krag, U inwonende krag, wat ons verander, wat ons vernuwe, wat ons empower. Ek bid, Here, vir 'n bonatuurlike dors na U teenwoordigheid. Ek bid dat hulle na Jesus toe sal draai, na Jesus toe sal kyk, na Jesus sal roep. En Here Jesus, ek dank U dat U getrou is aan U woord. U sê, elkeen wat na my toe kom, kan drink. Ek dank U, Here, dat fonteine lewende water uit hulle binneste uit sal vloei. Ek dank U dat hulle lewens onherroepelik verander sal word, van daardie oomblik af. En ek dank U, Here, dat ek kan bid vir elke persoon wat kyk, dat hierdie week daar 'n werking van U teenwoordigheid, van U Heilige Gees in hulle lewens sal plaasvind, 'n awakening, 'n honger, 'n dors, 'n soeke, dat hulle nie tevrede sal wees om dieselfde te bly nie, dat hulle nie tevrede sal wees om in semi-oorwinning te lewe nie, maar dat hulle in oorwinning sal lewe, dat die begeerte van hulle hart sal wees om oorwinning te hê oor daai vrees, oor daai siekte, oor daai verslawing, oor daai reus wat in hulle lewe is. En Here, dat deur die krag van die Heilige Gees hulle getuies vir U sal wees. In Jesus naam. Heilige Gees, ons is lief vir U. U is kosbaar. Maak ons bewus van U teenwoordigheid. Ek dank U daarvoor. In Jesus naam. Amen. Baie dankie vir elkeen wat gekyk het. Ek is so opgewonde. Ek wil jou regtig bemoedig. Hierdie week, moenie staan vroeg op. Partykeer is dit die belangrike ding, dat ek en jy vroeg opstaan, 5 uur, 6 uur opstaan, en net 'n tyd eenkant sit vir die Here, in sy woord, en net op hom te wag, en sê, Here, ek begin hierdie dag reg. Wil U nie kom en net my lewe kom vul met U teenwoordigheid, vul met U wysheid, vul met U krag nie. Dankie vir elkeen wat bydra tot hierdie bediening. Dankie vir julle saad. Ek seën jou offergawe. Ek bid dat dit vermeerder. Ek bid dat selfs in 'n tyd soos hierdie, die Here jou bonatuurlik sal seën en vermeerder. Onthou, ons het laas Sondag gepraat, dat sy koninkryk een is wat? Vermeerder. En dan, as jy enige gebed verlang, daar is 'n e-posadres of 'n WhatsApp, 'n nommer wat jy vir ons kan stuur, en ons gaan persoonlik vir jou bid. Ons stuur vir jou 'n persoonlike gebed. Dis nie sommer een of ander 'n gebed wat ons vir almal stuur nie. Elkeen word persoonlik voor gebid. Ons is lief vir julle, ons dink aan julle in hierdie tyd, en ons kan nie wag om eendag binnekort vir almal bymekaar te wees nie. Seën vir jou.